Vrienden, jullie kan van mij blaai na 2 Korintiërs 2. 2 Korintiërs 2 vers 12 is ons hoofdtekst vir vanmorgen. 2 Korintiërs 2 van vers 12. Ek wil vinnig voor ek aangaan, weet nog nie allemaal een raamwerk gekry nie. Ons gaan graag vir jou raamwerk gee. Enige hande. Alright, allemaal een raamwerk. Goed so. Alright, 2 Korintiërs 2 vers 12 tot 17. Ek lees vanuit die nieuwe vertaling. Jy is welkom om saam met my te lees. Paulus skryf en hy sê, toe ek in Troas gekom het, om die evangelie van Christus daar te verkondig, het die Here die deure van my wyd oopgemaak. Toch het ek nie gemoedsrus gehad nie, omdat ek my broer Titus nie daar gekry het nie. Daarom het ek van die mense daar afskeid geneem en Macedonia toe vertrek. Vers 14, maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog, omdat ons een is met Christus. Deur ons versprei hy die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Vir die wat verlore gaan is dit 'n doodsreek wat dood bring, maar vir die wat gered word is dit 'n lewensgeur wat lewe wek. En wie is tot sulke dinge in staat? Ons, omdat ons nie is soos baie ander wat geld maak in die woord van God nie. Ons verkondig die woord in opregtheid, in verbondenheid met Christus, in opdrag van God en in verantwoordelikheid aan God. Voordat ek verder aangaan, kom ons sluit die oë. Vader, ek sê vir u, dankie dat ons vanoggend by mekaar kan kom, Here, en in hierdie besige week net kan stil raak vir 'n oomblik. Here, dat ons na die woord kan kyk en Here, ek wil vra dat u asseblief tot elkeen van ons in ons hart sal spreek. Here, dat ons iets huis toe kan vat, dat ons uitgedaag sal wees, maar ons ook bemoedig sal wees, Vader, en dat ons ons lewens sal evalueer en sal seker maak dat ons altyd op die regte pad is. Ons sê vir u baie dankie. Amen. Amen. Alright, so vir oggend se vraag is ek aan die brand? En voor ek die vier dinge gee, wil ek net vinnig met julle praat oor die triomftog. Nou Paulus skryf hierso en hy sê ons is in die triomftog saam met Christus meegevoer. En ek wil net vinnig die prentjie van die triomftog skets sodat jy die prentjie gedagte het wat Paulus aan gedagte gehad het vir ons aangaan. Nou hierdie triomftog waarvan Paulus praat verwys na die Romeinse triomftog in die antieke tye. Die Romeinse triomftog was een van die grootste skouspelle gewees in die antieke tye en dit was 'n baie baie groot oomblik vir Rome waar 'n generaal oorlog gevoer het. Hy het teruggekom van die oorlog en die oorlog was klaar. Dit was finaal. Die grondgebied van Rome was uitgebrei en hy moeste minstens 5000 mense in die oorlog doodgemaak het. En dan het hy aansoek gedoen by die keizer vir 'n triomftog en dan het hy vir hom toegeken as die standaarde aan voldoen was. In die triomftog, jy sal sien daar voor is 'n wit perd, het die keizer, hulle verhef hom op tot die selfde vlak as hulle gode. Hulle verhef hom op en dan geef hom 4 perde, mooi kleed en dan vooruit maak hulle lang ry en dan voorstap al die soldaten, hulle dra die skatte en die buit wat hulle in die oorlog gevat het en hulle loop vooruit en hy spog met wat hy gekry het, met die oorwinning wat hy behaal het. Maar agter hom loop die oorlog gevangenes, die mense wat gevangen geneem het, hulle loop agteraan en hulle is geboei. En ons gaan vandag bietjie praat oor die wierook, ons wat brand vir die Here. En op hierdie, by die triomftog, oral in Rome maak hulle die tempels oop, hulle maak het mooi, hulle versier blomme oral op die tempel en dan brand hulle wierook op die altare. So met die triomftog was daar 'n kenmerkende geur van wierook gewees wat deur die lug hang. En vir die mense wat fees vier, hulle is dit lekker. Hulle ruik die soet reek en hulle hou partytjie, hulle is baie bly, maar vir die mense wat agterna loop, die gevangenes, vir hulle is dit nie 'n lekker reek nie, want hulle weet hulle het verloor. En aan die einde van die optog gaan kom hulle by 'n punt waar hulle 'n groot offergawe maak aan hulle gode en dan word hierdie gevangenes doodgemaak. So dis die prentjie wat ek net vir julle wil skets oor die triomftog en die wierook. En Paulus praat op nog 'n ander plek in Kolossense 2:15 ook van triomftog en hy sê dat ek en jy word saam met Christus in 'n triomftog meegevoer. Toe Christus aan die kruis gesterf het vir my en jou sonde, het God oorwinning behaal oor die dood. God het oorwinning behaal van al die bose magte in hierdie wêreld en hy triomfeer met Christus met die evangelie en ek en jy is die een wat brand deur Christus vir God. So as twee dele vanoggend wat ek net onder jou aandag wil bring wanneer jy kom by die brand. Die eerste twee dele, punt om 1 en 2 van die raamwerk, ek en jy brand eers teenoor die Here. Maar dan daai brand effek het die effek op die mense om ons en dan gaan dit sywaarts toe na die mense langs ons. Alright, so Ek wou 'n illustrasie van toepassing gemaak het in terme van hoe sou ons vandag 'n triomftog vier. En
ek wou nog wou praat oor die bokke wat lekker die toetsreeks gewen het en gisteraand toe ek die wedstrijd kyk, toe besef ek, oh nee, jene, het gaan nou nie meer so mooi afgaan nie, want weet, as die bokke wen, as hulle wen, dan kom hulle by die lughawe aan en wat gebeur as hulle die deure stap? Daar staan 'n klomp mense daar binne, 'n klomp mense wat verwag en dan word hulle gejuig en almal is bly, al die aanhangers staan is bly om die bokke te sien en vir die span verloor het, hulle kom by die huis en hulle kan heel moontlik nie 'n hoe so sê 'n hero's welcome nie. So dis nou hoe ons dalk vandag se tyd 'n moderne triomftog amper kan 'n vergelyking kan gee. OK, nommer 1 op die raamwerk. 4 maniere hoe ek en jy vir die Here kan brand. So die vraag is, hoe brand ek dan vir die Here? As ek en jy vir die Here moet brand, hoe doen ons dit? Nommer 1, deur gehoorsaam te wees. Deur om gehoorsaam te wees. 2 Korintiërs 2:15 sê, ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word. Ek en jy brand deur Christus, eerste vir God. Maar hoe gebeur dit? Wat beteken dit om te brand vir die Here? Romeine 12:1 sê, ons moet onsself gee as 'n lewende en heilige offer vir God wat aanneemlik is. Maar hoe gee ek myself as 'n lewende en heilige offer vir die Here? In die Ou Testament het hulle altyd offergawe aan die Here gebring. En Dawid gee ons 'n baie mooi voorbeeld in Psalm 40 vers 7 waar hy sê, God soek nie diereoffers of graanoffers, hy soek nie brandoffers of sonneoffers nie. Hy soek gehoorsaamheid. God soek gehoorsaamheid. So vir my en jou, eerstens om teenoor die Here te brand, moet ons gehoorsaam wees. Elke keer wanneer ek en jy gehoorsaam is aan die Here, elke keer wanneer ons worstel met 'n ding, met 'n besluit, moet ek kies tussen reg of verkeerd. En wanneer ek en jy 'n regte besluit maak en ons is gehoorsaam aan die Here, dan is dit 'n klein oorwinning. En so hoe meer ek en jy in gehoorsaamheid teenoor die Here lewe, is ons besig om 'n klomp klein oorwinnings in ons lewe bymekaar te maak. En dit is hoe ek en jy vir die Here kan brand. Nou, ek weet nie daar vanoggend waar jy jouself bevind nie. Ek weet nie of jy iewers in jou lewe ongehoorsaam is nie, want almal van ons kan, as ons ons lewe moet terugkyk, kan ons sien, maar hoorie, daar's tye in my lewe gewees wanneer ek nie gehoorsaam was nie. En ek wil jou vanoggend bemoedig en jou vra, los dit by die Here. Maak reg. Omdat jy ongehoorsaam was, jy het 'n keuse om te sê, Here, ek is jammer. Vergewe my Vader, sit jou oop, Here, gaan vorentoe, moenie altyd vaskyk in die ding in die verlede waar jy weet dat jy ongehoorsaam was in die Here nie, maar maak reg en gaan aan. Waar is die jong mense? Ek wil vinnig sien, jong mense steek gesoef julle hand op. Nee, Alex, sorry, jy is nie jonk nie. Ek is baie jammer, jou vrou mag tog so dink, maar jong mense, waar is julle? Ek steek lekker hoog op, kom maar nou ons. Okay, daar agter sien ek hier voor. Alright, nou, maas, paas, ek hoef julle my toelaat om gou 'n bietjie goeie advies vir jong mense te gee. Is julle reg? Ouens, dames, luister mooi na hierdie bietjie raad. Geniet die lewe. Geniet die lewe. Maak die beste van die lewe wat jy kan, maar geniet dit saam met die Here. Geniet dit saam met die Here en nie sonder die Here nie. In Prediker 11 vers 9 kry ons baie goeie raad waar die prediker skryf en hy sê, jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug en jou jong dae. Jy moet in volle geniet, maar moenie vergeet dat God van jou rekenskap sal eis oor elke ding wat jy gedoen het nie. Ouens, ons moet lewe in gehoorsaamheid teenoor die Here. Maar dit beteken nie dat ons nie lewe hoef te geniet nie. Ons kan nie lewe geniet, maar ons moet lewe in gehoorsaamheid teenoor die Here. Nommer 2, die tweede manier ek en jy kan brand, as ons gehoorsaam is aan die Here, dan is daar 'n volgende stap wat in plaas vind en dit is ons moet ons denke vernuwe. Nommer 2, deur my denke te vernuwe. Ek en jy moet ons denke vernuwe. Romeine 12 vers 2 sê julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Hoe vernuwe ons ons denke? Wat se invloed het ons denke op ons lewe? Daar's 4 areas in my en jou lewe waar ons denke invloed het. Eerste is ons houding. Tweedens ons gedagtes. 3 ons gevoelens en 4de ons aksies. My en jou denke, dit wat ons denke aangaan het 'n invloed direk op ons lewe in hierdie 4 areas. In hierdie vers sê ek en jy moenie dink soos die ou lewe nie, ons moet nie dink soos die wêreld nie, maar ons moet dink soos die Here wil hê ons moet dink. Jy sien, wanneer ons in die wêreld is soos ons is, en ons het al die verskillende invloede rondom ons, dan is ons baie keer geneig om meer van die wêreld in te neem as wat ons noodwendig dalk van die Bybel of van die woord inneem. En ons laat toe dat hierdie ons denke vorm en bepaal. En ek wil jou graag vra, dink 'n bietjie, laat jy God toe om jou denke te verander. Om jou denke te vernuwe. Laat jy God toe om jou denke te verander. Wat is dit wat jy die meeste inneem deur die week?
die dag bij die huis. Wat is het wat jou laat besluit, wat is het type keuze jy gaan maak? Want wat van baie interessant is, baie keer dan luister ek na christene, en dan sê van jy verstommend hoeveel, ons is kinders van die Here, maar ons redeneer nog soos die wereld. Ons redeneer nog soos die wereld, alwaar ons kinders van die Here is. En as ek maar een simpel illustratie kan noem, jy weet, wie van julle hou van jaag? Ek moet spief jou hand opsteek, nie. Nou, daar is iemand eerlijk achter, ek waardeer die eerlijke hand. Nou, vrienden, wanneer, weet, as ons in 60 zone rein, en ons weet die camera was Charles, die camera vang op wat, 67 km per uur? Maar ek weet my naald van my kar is so 5-6 km per uur achter, so ek kan met hom rij tot so hier by 72, dan ga ek nog nie gevang word nie. Wie van jy verstaan wat ek nou sê? Moenie vrou hoekom ek het weet nie. Nou, ons is geneig om die limiete te probeer toets. Hoe ver kan ek gaan voor die ding verkeerd is? Waarmee kan ek wegkom voordat ek eindelijk die lijn oortree, wat ek nie fysisk mag nie, maar wanneer ek die lijn oortree, en dit is een verkeerde manier om te dink. Dit is nie hoe die Here wil hê ons moet dink nie. Die Here wil hê ons moet dink soos kinders van die Here. Nou, daar is 'n gesegde in die rekenaar wereld, garbage in, garbage out. Jy het al gehoor? Garbage in, garbage out. Nou, as jy program skryf, en jy voer die verkeerde inligting in, dink jy het gaan recht wees om die rechte resultate te verwag. Nee, het gaan nie werk nie. En, maar toch doen ons dit in ons eie levens. Ons voer die verkeerde goed in ons leven in, en verwag ons dat ons leven op so'n manier moet, Christus moet tevreden stel, en ons sien die probleme wat ons het in ons leven, en ek kan so verstaan, hoekom het ek nog nie geestelike groei in die Here nie, hoekom is ek nog nie geestelike ook een bietjie meer volwassen nie, hoekom sukkel ek nog met hierdie ding, maar minimaal is ek bezig om gemors om my leven in te laat. Jongens, ek gaan 'n paar keer vanoggend op julle pik, maar ouwens, was jy jongens, wees versigtig waarmee jy jouself dagelijks voed. Wees versigtig waarmee jy jouself dagelijks voed. Die muziek wat jy luister, die TV-programme, die TV-reekse wat ons elke dag volg en kyk, die flieks wat ons kyk, die dinge wat in die flieks, in die muziek voorkom, in die TV-reekse voorkom, baie van dit, dit is nie stichtelik nie. Dit is onder die Here te vrede staan. As ek hier nie saam met die Here kan sit en die programme kyk nie, dan moet ons dalk twee keer ding voor ons die dinge kyk. En, nou, ek is 'n kind van die Here. En ek het altyd gesê, weet jy wat, omdat ek weet wat reg en verkeerd is, gaan hierdie dinge nie invloed op my lewe hê nie. En ek het hierdie les baie vroeg al geleer. Ek dink ek was in graad 8 geweest, ek was heel wat honger geweest. Nou ouwens, ek is nog jong, ok, net omdat ek nou 3 maande terug getrou, dit beteken nie, ek is nou skielik oud nie. Nee, ek is nog jong. So, ek was in graad 8 geweest, min of meer, en ek is enig by die huis, en ek kan nie onthou wat gebeur het nie, maar glip toe 'n woord by my mond uit. Kom sê, oepsie woordkie. En my pa kyk my so aan en sê, excuse toch? Wat jy nou het gesê? En ek is soos, nee, ek weet nie wat dit vandaan kom nie. En my pa los my toe en Rikkie later kom sitte by my en sê, Rian, wat is muziek luister jy? En ek soos, pa, wat bedoel jy wat is muziek luister? Ek, nee man, weet ek luister goeie muziek. Ek was niks fout nie. My pa sê toe, ja, maar jy weet, ek en jou ma stel nie die voorbeeld vir jou nie. Jy het nie by ons gehoor nie. Nou jylle, ek is erg dankbaar vir my ouwers. Jy het erg van my goeie ouwers gegeen. Dit is baie goeie voorbeeld vir my gestel. My pa is reg, ek het nie by dit geleer nie. En ek sit toen uit en ek dink, toen besef, my wacht gebiek, ja, is een liekie wat ek graag herhaaldelijk geluister het, is een liekie by radio geweest wat baie populair was, en iewers na liekie was daar vloekwoord geweest. Maar is een lekker ritme en alles, weet jy wat, ek luister die liekie, ek weet mos, is een vloekwoord, ek gaan die gebruik nie. Maar ek het in graad 8 baie van geleer, hoor jy, dit wat ek inneem, kan een invloed hê op my denken, dit kan verskil maak. Nou, dit wat ons onszelf in voet het, die effect op ons denken, so, dalk is daar sekere dele in ons leven waar ons weet, hierdie ding wat ek nog doen, hierdie ding wat ek kyk, hierdie ding waarin ek nog vast hou, ek wil nog hierdie gedeelte laat gaan, nie, maar is lekker. Ek doen het al hoe lang, weet, is ok, ek weet mos wat echt verkeerd is, en dalk nodig jy oorwinning, en ek weet nie waar jy vanoggend dalk is, en dalk is daar iets wat jy weet, hierdie ding, dit hou my terug in my verhouding met die Here, hierdie ding, dit trek my af. En ek wil jou vraag, maak soos David, David skryf in Psalm 51 vers 12, en hy skryf en sê, Here, skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig. Vriende, die Here wil nie hê dat ons vorentoe moet streef in hom, maar ons hou nog vas in die wêreld hier agter, ons hou nog vas in die dinge wat ek nog nie wil opgee nie, want dit is nog te lekker, maar ek wil nie opoffering maak nie. Ek wil vanoggend vra, los daai ding wat jou vashou, daai ding wat jou agterhou, daai ding wat jy weet, hierdie hinder my in my verhouding met die Here, verhinder my om te groei.
Los dit by die Here, kom by die Here en sê vir hom, Here, gee my 'n rein hart, vernuwe my gees. Nou, hoe gaan ek my denke vernuwe? Soek meer geestelike insette. Soek geestelike insette, kom in die woord, kom in gebed, kom en spandeer meer tyd saam tussen ander gelowiges, waar ons mekaar kan bemoedig, waar jy bemoedig kan word, maar ook vir ander mense kan bemoedig. En maak seker dat die dinge wat jy inneem in jou lewe in, dat het geestelik is, nommer 1. As ons meer dinge inneem wat van die wêreld is, wat daar geestelike dinge is, dan kan jy verstaan wat gaan uitkom. Nee? Ons kan nie meer van die wêreld inneem en dink dat al die geestelike goed gaan uitkom nie. So daai balans moet reg wees. Ons meer geestelike insig in ons lewe kry. En so as ons gehoorsaam teenoor die Here lewe en ons begin ons gedagtes te vernuwe, dan is daar iets wat plaasvind. Soos ek geestelike insig in my lewe kry, dan begin my lewe getransformeer te word en die mense om my begin hier verskil te sien. En dis nommer 3, dis die derde manier hoe ek en jy brand. Dis van hierdie effek begin kant toe gaan. Nommer 3, deur Jesus in my lewe te wys. Hoe brand ek vir die Here? Nommer 3, deur Jesus in my lewe te wys. Matteus 5 vers 14 sê, julle is die lig vir die wêreld. 'N Stad wat op 'n berg lê kan nie weggesteek word nie. Wanneer ons gehoorsaam aan die Here lewe en ons denke begin vernuwe, dan begin die Here meer sigbaar in ons lewens te word en ons maak doelbewus veranderinge sodat ons die Here kan wys in ons lewe. En ek wil hierdie gedagte vir julle illustreer. Nou, wie van julle het al wierook gebrand? Ek wil vra sien, wie van julle het al wierook gebrand? Want Paulus praat hierso en hy sê dat ons is die wierook wat brand vir Christus. So niemand van julle, meeste van julle lyk my nog nie wierook gebrand nie. OK, nou maak ek seker met jou vrou voor jy wierook by die huis aan brand steek, want toe ek het gedoen het was my vrou glad nie happy gewees nie, want sy hou niks van die reuk nie en het haar longe toetrek. So mans, voor jy begin speel by die huis, maak ek seker die vrou is reg. So, ek wil graag vir julle illustreer, ek het hier so langs my 'n wierookstokkie. Kan julle dit sien? Is dit duidelik genoeg daar agter? Want ek het voorbereid gekom, want ek het 'n ander een. Is dit beter? Alright, so hier's 'n groot wierookstokkie. Nou, toe ek hier geoefen het, ek het geweet hoe my goed aan die brand te steek, ek het 'n bietjie gesukkel. So ek het voorbereid gekom en hierdie is nou weggesteek sodat Alex dit nie moes gesien het nie. Alex, jy moet nou nie skrik nie, okay? Asai, kan jy dit sien? Alright. So ek het hierso ek weet nie wat Afrikaanse woord is so blou torch nie. En hy gaan seker maak dat hierdie stokkie in die brand gesteek word. So, jy moet gou net 'n oomblikie gee. Vriende, moet asseblief nie skrik nie. Dis baie veilig. Ek is 'n bekwame gashanteerder. Asai. Dit klink so lekker, klink soos daai sware in Star Wars. Alright, so hierdie stokkie, nou ek gaan gou aan die brand steek, dit vat net 'n oomblikkie, en ek gou so 'n bietjie waag. Alright. Ek hoop ek gaan 'n bietjie werk. Alright, so ek gaan nie julle stokkie brand hier so min nie, maar nie die van julle wat dalk begin skrik. Hierdie rook wat hier so trek, hoe meer die Here in my lewe getransformeer word, hoe meer die Here sigbaar word in my lewe, en ek Jesus begin wys, dan is ek soos 'n wierookstokkie wat brand. Hierdie klein stokkie, die van julle agter, kan julle dit al ruik? Nee. Julle by die voor, kan julle dit al ruik? Net soos met ons in die Here, daar waar ek is, ek begin te brand vir die Here, en ek het ook nie dadelike invloed nie, die mense ruik dit ook nie dadelik nie, maar as ek om 'n uur gee, gaan hierdie reuk oral in hierdie stad deurdring, en hulle almal gaan dit ruik. En dis wat gebeur wanneer ek en jy brand vir die Here. Wanneer ek en jy vir die Here brand, en Jesus raak meer sigbaar in ons lewe, net dooddruk, anders gaan ek myself uitbrand hierso. Alright, net soos hierdie rook trek, as jy my huis in die brand steek, jy ruik my dadelik nie, die pek is nie dadelik daar nie, maar gee hom genoeg tyd, dan begin jy hom ruik. Hy het 'n sterk effek. Hy deurdring alles in die huis. En so is dit met ek en jy in die Here. Wanneer ons gehoorsaam is aan die Here, wanneer ons denke begin vernuwe en ons maak doelbewus 'n besluit en ons probeer Jesus meer sigbaar te maak in ons lewe, dan het ons effek op die mense om ons soos wierook wat brand. En vriende, ek weet dit gaan baie keer moeilik by die werk. Of by die huis, by die skool, by die universiteit, langs die sportveld, waar ook al jy is, ons is al ewig besig met mense te werk en dink ek kom ons nie lekker oor die weg nie. Nou ek wil jou vra, hou moed asseblief. Daar waar jy is by die werk, daar waar jy jouself bevind, waar jy sukkel,
En jy sien maar hoe ek sukkel met die mense en ek kry regtig swaar. Dis jou geleentheid om te brand vir die Here. Dis jou geleentheid om te brand en hoe meer die wêreld aan ons knaag, hoe meer begin ons brand en mettertyd begin ons die lieflike geur van Christus oor ons af te gee. En dis hoe ek en jy moet brand vir die Here. Moet nie mismoedig word nie. Waar het jy invloed? Dalk jy invloed by die werk, by die huis, by die skool, maas, paas, jylle eerste en grootste invloed wat jylle het is by die huis. Ek wil vir jylle regtig dankie sê, dankie vir jylle wat getrou die Here dien, wat ons kinders, toe ek een kind was, maar wat ons en jylle kinders leer om getrou te leef teenoor die Here. Dankie vir die invloed wat jylle het, want dit het 'n groter effect daar buite. Jong mense, jylle moet nie onderskat die effect wat jy het by jou vriende nie. Onthou twee dinge, as altyd, iemand is altyd besig om beïnvloed te word, as jy nie besig is om die vriende te beïnvloed nie, is hulle besig om jou te beïnvloed. Maak seker dat jy die ene is wat brand, dat jy jou vriende beïnvloed. Ek wil graag afsluit met die laaste punt, en dit is deur om te getuig, nommer 4, deur te getuig. 2 Korintiërs 2 vers 14 sê, vers 14 en 15 sê, deur ons versprei die kennis van Christus oral soos 'n aangename geur. Ons is die wierook wat deur Christus vir God gebrand word, waarvan die geur die bereik wat gered word, sowel as die wat verlore gaan. Deur ons versprei God die kennis van Christus en hy versprei die evangelie. Nou Paulus skryf in Romeine, hy sê in baie bekende verse, hy sê geloof kom deur die prediking wat ons hoor. Die prediking wat ons hoor, ek hoef nog seker maak nie verkeerd sê nie, is die verkondiging van Christus. Vriende, ek en jy kan hoe gehoorsaam wees aan die Here. Ons kan ons denke vernuwe en al die geestelike insette in ons lewe inkry en ons kan Jesus ons lewe probeer wys, maar as ek en jy nie ons mond oopmaak en praat nie, hoe gaan mense van die Here te hore kom? Laas Sondag aand was ons bevoorreg geweest om met Dr. Rudy van die Gideons hier te gehad het waar hy vir ons 'n aanbieding gegee het oor hoe om Jesus met mense te deel. En hy het iets genoem wat regtig by my vasgesteek het. Hy het gepraat van the sin of silence. Die sonde van om stil te bly. En hy het 'n paar statistieke gedeel, en ek wil graag die statistieke met julle deel. En hy het klem geleë op hoekom ons voor ek die statistieke by uitkom. Hy het klem gesit op hoekom is ons bang om te getuig? Want ek self, baie keer sukkel ek, ek het 'n geleentheid gehad rukkie terug waar ons 'n buurman gehad het wat regtig baie probleme gegee het. En die buurman is uiteindelik toe daar weg. En my ouma stuur my boodskap. Ouma Essie, sy stuur my boodskap en sê, jy, ek hoop jy het die Here met hom gedeel. En ek besef, nee, ek het nooit eers aan gedink nie. En ek voel daar skuldig. En die Here het daar vir my kom waarsku en weet, hy het vir my kom herinner en sê, Rian, soek altyd 'n geleentheid om die evangelie met iemand te deel. En my ouma stuur net terug en sê, wel, dis nou jammerte. En vriende, ons vier die rede hoekom ons tydelik te bang is om te getuig. Eerstens, ons is onseker wat om te sê. Partykeer is ons onseker wat om te sê, ons weet nie wat om te sê nie. Nommer 2, ek is bang vir verwerping. Ek is bang dat as ek die Here met iemand deel of as ek getuig, dan gaan die persoon my verwerp of hulle gaan my afskiet. Die derde rede hoekom ons baie keer, of hoekom ons te bang is om te getuig is, ons is apaties. Ek gee dalk net nie om nie. En die vierde rede is, ons het tekort aan liefde vir verlore siele. Johan het vir ons 'n baie mooi boodskap gebring so 'n paar weke terug in ons reeks oor waardes, en het gesê dat ons lewe moet gekenmerk word deur 'n liefde vir verlore siele. En ek wil graag vir jou wys hoekom ek en jy nie kan stil bly nie. Hoekom kan ek en jy nie stil bly nie? Elke minuut, Chris, jou video kan opgooi asseblief, elke minuut gaan 105 mense dood. Dit beteken is amper 2 mense elke sekond wat doodgaan. Elke uur net so oor die 6000 mense wat doodgaan. En elke dag is 151.200 mense wat elke dag doodgaan. Hou daai syfer dop. Dis mense wat doodgaan nou op die oomblik. 151.200 mense wat elke dag doodgaan. Statistieke sê dat 31% van die bevolking in die wêreld identifiseer hulle self as Christene. Maar toe ek met Dr. Rudy gesels en Gideon toe sê vir my, dis eintlik die statistieke vir die eintlike wedergebore is, mense wat wedergebore is, is 1 uit elke 100. Dit beteken elke dag gaan 1500 Christene dood, mense wat werklik waar
gered is en wedergebore is. Maar daar is 149.500 mense wat ongered is, wat nie werklik ware verhouding met die Here Jesus het nie, en wat doodgaan. Hou daai syfer dop. Ek het geskrik toe ek hierdie statistieke gesien het. Ek het geskrik, want ek het nie gedink dat regtig so erg is nie. Vriende, waar ons is by die kerk en tussen ander gelowiges, besef ons nie dat 199% van die mense daar buite gaan verlore elke dag. En dis iemand wat die evangelie kon gehoor het. Dis iemand wat by die Here kon uitgekom het. En daai persoon kan nie weer kans nie. Daai persoon kan nie weer kans nie. En dit is hoekom het belangrik is dat ons mond moet oopmaak en dat ons moet getuig. Ek en jy kan al die dinge doen, maar as ons nie gaan brand vir die Here om die kennis van Christus te versprei nie, dan gaan daai syfer vir ons elke dag, so, hoopelik ervaar jy wat ek ook ervaar, dat ek daai syfer sien, ek sien hoeveel mense gaan verlore. Van mense wat op bekering kom, kom tot bekering deur 'n preek. Maar tussen 75-90% van mense wat op bekering kom, kom tot bekering deur 'n vriend of 'n kennis wat die Here met hulle gedeel het. Dit beteken is ongelooflik belangrik dat ons persoonlik met mekaar die evangelie moet deel met die mense om ons, by die werk, by die huis, op die pad, waar ook al jy gaan. Julle het baie meer invloed as Dominee Johan. Jy het 'n baie groter kans om mense tot bekering te bring as Dominee Johan of wie ook al jy voor besondig staan en preek. Want as wanneer ons by die deure uitgaan, wanneer ons getuig, wanneer ons mond oopmaak en vir mense moet vertel van die Here Jesus, ons die kerk moet nooi en vriende, ons hoef nie die beste woorde te hê vir hoe die evangelie te verduidelik nie. Ons hoef nie al die slim woorde in die Bybel uit ons kop uit te ken nie, maar al wat ek en jy moet kan doen, is ons moet vir iemand kan vertel, hey, hierso het die Here iets in my lewe gedoen. Die Here kan jou ook help. Hierso het die Here iets in my lewe gedoen. Gaan huis toe, gaan dink net, gaan sit 'n bietjie en dink, skuif 'n kort getuienis uit. 1 of 2 minute is al wat nodig is. Dit vat 7.5 keer vir iemand wat die Here moet hoor voordat dit op 'n kering gaan kom. En jy weet nie of jy die laaste persoon is of die eerste persoon is wat met hom gaan deel nie. Maar hou net aan deel. Bly getrou. En vertrou dat die Here die res van die werk sal doen. Die Here het nodig dat ek en jy moet brand. Die Here het nodig dat ons die woord moet wees vir die Here. Dat waar ons gaan ons die lieflike reuk van Christus versprei. Sodat ons vriende en familie en mense om ons dat ons hulle by Here kan uitkry. Ek wil vir jou bid. Ek weet nie, ek is seker, dalk ken jy iemand wat jy weet by die Here moet uitkom. En dalk vra jy jouself af en sê, maar hoorie, brand ek? Brand ek genoeg? Is ek gehoorsaam in my lewe? Is ek gehoorsaam teenoor die Here? In elke area van my lewe, het ek elke area vir die Here oorgegee? Probeer ek my gedagtes vernuwe? En is Jesus sigbaar in my lewe? Wat er ook al een van die 3 of 4 jy jouself afvra? Ek wil jou vra ons om my te bid. Vader, U is die een wat lewe gee, en Vader, U is die een wat ons kom red. Here, aan die kruis, toe U seun opgeoffer het vir ons sondes, Vader, het U gedroom dat U lief is vir ons. Here, is my gebed dat elke van ons vanmôre is, dat ons daai vaderhart, daai liefde in ons hart, ook vir ander mense buite sal hê, Vader, dat ons 'n liefde sal hê vir verlore siele. Here, kom help my. Here, kom help my dat waar ek ook myself bevind, dat ek elke geleentheid sal soek om invloed te hê. En Here, dat ek nie mismoedig sal word nie, maar dat ek sal volhard. En dat ek sal getuig, Here, dat U van die krag sal gee en die moed sal gee, Vader, om net met iemand ietsie te deel oor U en die Here Jesus. En Here, wanneer ek my mond oopmaak, dat my lewe 'n werklike getuienis sal wees van dit wat binne in my is. Vader, ons gee vir U al die eer en al die lof. Amen.